Die wêreldkampioen is by die huis. Die 400 meter atleet Wayde van Niekerk is maandagmiddag met groot gejuig by die Bram Fischer Internasionale Lughawe in Bloemfontein verwelkom. Sy afrigter Ans Botha se bors was breed toe Wayde vroeër van dese maand die goue medalje in Beijing opgeraap het. Weet jy, daar was eintlik nie woorde nie. Ons het mekaar maar net vasgedruk. Dit was ek meen die oomblik is so groot en dit is so oorweldigend en dit is so 'n mengelmoes van emosies dat jy het eintlik nie woorde nie. Ja. Hy het eers agterna, terwyl ons gewag het vir die bloedsuikeruitslae, het hy my net ook vasgedruk en vir my gesê, "We did it." Sy sê Wayde se goue medalje voel nog onwerklik. Jo, soos ek sê, dis vir ons eintlik ook nog so groot dat die realiteit van wat werklik gebeur het, dit sal seker maar 'n rukkie neem voordat dit finaal insink en 'n mens regtig besef wat dit is en wat gebeur het. Vereers gaan Wayde nou bietjie ontspan. Nee, hy gaan nou vir 'n volle 6 weke gaan hy rus. Is dit? Heeltemal rus en ons gaan weer bietjie, jy weet, rehabilitasie doen en die ou lyf genoeg ruskans gee en dan ook waar daar wanbalanse is en so moet ons dit regmaak sodat wanneer ons begin, ons basis 100% is vir voorbereiding vir volgende jaar. Alhoewel hy foto's toegelaat het, wou Wayde glad nie met die media praat nie.